Irma, baie geluk met hierdie boek. Dis fantasties. Die boek is baie goed ontvang tot dusver en tot dusver het hy goeie dinge belewe. Daar is baie publisiteit rondom hom gewees en sulke heerlike borrelende dinge. As ek nou moet dink aan die bekendstelling van die boek in die aquarium, en dat jy jou eie persoonlike waterskilpad gehad het, wat kom inloer het. Hoe voel dit vir jou? Dankie Karen, ja, en welkom aan al, is lekker dat jy hier is, en baie nice van jy om hier te wees. Dit voel alles baie onwerklik. Ek het so lang pad geloop voordat ek by hierdie boek uitgekom het en Louis verwys nou na grootmens speletjies, maar dit is toe ek nog 'n kind was wat ek grootmens speletjies geskryf het, dink ek. Dis 21 jaar gelede en ek het nog nooit 'n roman geskryf nie. Dit het my 7 jaar gevat om uiteindelik 'n roman te publiseer. Ja, so die aquarium was wonderlik. Dit is Fourie, ons uitgewer wat hier voorsit, sy idee gewees om dit in die aquarium te hou en toe was daar duikers wat ingeswem het met die voorblaaie en net toe hulle in posisie is, toe maak die waterskilpad sy verskyning en letterlik maak 'n buiging omtrent na die gehoor toe. En die waterskilpad was spesiaal, baie baie spesiaal. Dit het baie spesiale atmosfeer, was soos 'n klein guardian angel gewees wat kom besoek aflê het. Afgesien van die titel van hierdie boek, klink dit vir my jy so ergens onder die teken van die vis, het hierdie boek van jou. Ek is eintlik 'n ram. Geboorte miskien. En ek die Age of Aquarius. Kyk, dit is daar's water en so aan en dit water is baie belangrike motiewe ook in die Jungiaanse sielkunde. Maar om nou verder op die water uit te gaan, jy begin sommer in die water met die boek. Ek gaan gou 'n stukkie lees as 'n lusmaker. Dis 'n goeie uur sedert die man met sy grys vol baard en massiewe bakkie op Storm van 'n Merwe se stert kom sit het. En sy hart koppig so vinnig soos haar volle kan voor hom bly. Meneer Padvark, blerry en irriterend. Van lank voor die indraai na Calydon uit die groot pad, ompad deur die hemel en aarde vallei tot aanderkant die bilte van Bredasdorp, ry hulle so. Sy vasgekeer deur twee lompe waans en al treilers waarverby sy nie kan kom nie en hy wat nie 'n duim toe gee nie en die hele pad stort dit water slier te reën sodat storm partykeer byna nie behoorlik deur haar vooruit kan sien nie. Skyk die bult uit. Sy is seker die vloedwater gaan weer 'n keer lelik afkom asof gister se padverspoelings nie reeds erg genoeg is nie. Dis al na 3 en sy is angstig omdat die dag besig is om vir haar weg te hardloop. Sy moet vanaand terug Hermanus toe met ompad en al huis toe. Haar nuwe huisie. As mens die tuinwoonstel 'n huis kan noem. Teen die lang draaie teen die Stanford afdraai wyk die man in die bakkie steeds nie. Daar is nou vir haar 'n gaping om verby die lorries en hulle groot treilers te kom. Maar sy het haar lus vir 'n tweegeveg verloor. Dit is nou eenmaal nie die moeite werd nie. Eerder terughang en vir hom die kans gee. Hy is ook nie links nie en versnel skielik, maar draai dan moedwillig skerp voor haar in. Sy moet hard rem of sy ry hom vas. Jou stupid doos! Storm skree so hard dat haar skaap hond Purdy, wat op die voorste sitplek opgekrul lê en slaap, verontwaardig opkyk. Mislike bliksem, ek sê jou wys hoe lyk stadig. Die ligblou volla braal, maklik om jou te misgis met die duisies op die bonnet. Maar hy het daarom 'n 1600 engine. Sy trappie petrol diep in, tot langs die baardman. Nou ja, dit is vir my 'n absolute heerlike instort omtrent in 'n nuwe misdaad roman. Louis het reg opgemerk dat dit daar 'n nuwe bloei era so half in die misdaad genre is. Wat het jou laat besluit om toe te tree tot die stryd? Dit is 'n genre waarvoor ek baie lief is. So
ek dink dat dit het uit die aard van die saak bydrae gelewer, maar die story kom eintlik veel langer terug. Jy het dit nou al 'n paar keer gehoor, so ek gaan dit nou maar weer vir jou vertel. Maar toe ek in Soonstad 5 was, het my pa van besluit dat my bietjie aanmoedig om meer Engels te lees, want my Engelse punte was baie sleg geweest op skool. En hy het my toe 10 cent betaal vir elke Engelse boek wat ek lees. Later het dit 20 cent geword en toe dink ek het ek te veel boeke gelees te maak, het dit weer minder, het word weer 10 cent. Maar inflasie het teruggeloop. Maar met die geld het ek op eind selfs my fiets gekoop, weet, maar in elk geval, ek het toe nou gaan soek na boeke wat makkelijk is om te lees, en so het ek by Enid Blyton uitgekom en die Famous Five en die Secret Seven, en ek dink dit is wel my liefde vir mysteries soort van begin het. Daarna, toe ek nou ouder word, het ek letterkunde gaan studeer hier op Stellenbosch, honneurs in Afrikaans en Nederlands gedoen, en vreselijk snobisties letterkunde geword, en dit is ook wel groot wensspeletjies vandaan kom, was uit my, uit daai soort van ernstige literair alles gelees wat verskyn het. En toe ek by De Kat was, het die assistent en redakteur Joan van Sail, en die stadium vir my Patricia Cornwell aangebied en gesê, lees dit, dit sal help met die stress. en toe het ek gehoek geraak op die soort van die genre. Misdaad het eindelijk tot jou redding gekom, nee? Moorde het my gehelp. Storm, as ons nou kan aangaan met die waterthema, Storm is jou hoofkarakter. Ja. Sy is vir my, ek sien 'n prentjie van 'n vrou as ek Storm se verhaal lees. En daar's twee woorde wat by my opkom. Die een is kick-ass. En die ander ene is broos. Ja, Storm was vir my nogal 'n moeilike karakter gewees om te vorm. Sy het op die oomblik uit twee ander karakters uitgegroei en ontstaan, en ek dink die aanvanklike hoofpolisie karakter was die kick-ass karakter gewees, en ek dink ek het toe besluit, jy weet, ek wil graag ook vir Storm sagter maak as dit, en dit is waar sy, denk ek, die vulnerability ding gekry het, maar sy het natuurlijk 'n interessante geskiedenis, want sy is bruin en sy het in 'n wit huis groot geword, so dit skep, jy weet, uit die aard van die saak, denk ek, onsekerhede by 'n mens, en van dit moes ergens deurskemer, en dan die behoefte om haarself te bewys, en om te slaag, jy weet, as 'n suksesvolle polisievrou, is 'n ding wat haar drijf. Ja. Vir diegene wat Irna nou nie ken in terme van haar hoedanigheid as a mega media mogul, nie? Irna was... Was gewees. Irna was, sedert, jy het begin 80er jare het jy in die journalistiek inbeweeg, nie? Jy het begin by die Burger. Ragie sê nou ons ouderdom lelik, maar... ek het in 1979 het ek en Marita saam journalistiek gestudeer hier om Stellenbosch, die onderskursus in journalistiek, en aan die einde van nou jaar het ek by die Burger begin. En in 1981 was die vloedramp by Laingsburg gewees. Daar is die waters alweer. en ek was 'n junior verslaggewer wat in daai stadium in die Burger se woesterkantoor was. En ek is toe gestuur om eers by Laingsburg, en toe, ek sien hulle my, ek gaan nie by Laingsburg uitkom nie, toe word ek Montetjie toe gestuur, want Montetjie is toe heeltemal afgesny van die buitewereld af, en het my die hele dag gevat om op Montetjie uit te kom. Weer dan ry ek met die pad, dan het hy weggespoel, dan gaan ek met daai pad om, Robertson het weggespoel, op die ouend het ek van Swellendam af oor die Trudeauspas achter by Berrydale uitgekom, en dit was die enigste manier om by Montetjie uit te kom. Ek het toen nou al van Touserveer se kant af probeer verhoor in die dag. Jy is bekroon vir die story wat jy toe gedoen het. Jy het 'n baie groot prys daarvoor ontvang. Ja, dit was die destydse Stellenbosch boerewynmakers prys vir verslaggewing onder druk van tyd en omstandigheid.
ek het die Montetjie Dorpsmuseum besoek, so ja. jaar of drie gelede, en Irna van Sail se naam staan daar vir ewig, met uitstalling van die destydse stories van jou in die burger, en ja, so jy was famous voordat jy geweet het jy is famous. Ja, nee, en daai tyd, jy weet hoe dit is, so mens so jong verslaggever is, jy so keen en eager net om die story te kry, nee, jy, ja. Die implikaties van wat daar gebeur het, het my eintlik eers later getref, jy weet die, dat daar 13, 14 mense net by Montetjie alleen gesterf het in die vloede, en dan daarna begin die nagmerries, jy weet, en dat jy letterlik jy droom van water en van vloede en goeders vir 'n lang tyd, want jy so self op en getraumatiseer en weet van in werk in haar omstandigheid. Ja. Een kwaliteit wat 'n mens moes gehad het om die type van ding te doen, was vreesloosheid. Jy moet op jou voete kan dink, jy moet absoluut vreesloos in 'n situasie ingaan. Jy het in vele situasies in jou lewe het jy vreesloos ingegaan. Toe jy die sprong gemaak het van koerantjournalistiek na 'n onbekende nuwe tydskrif in Johannesburg en hom in 'n ommesientjie het jy hom omgetoer na een van die belangrikste stemme in Afrikaans in die 80er jare. Jy het die tipe van artikels en stories geplaas wat regtig waar durf en daad gekos het in die 80er jare, opruiende tipe van stories. Weereens vreesloosheid en van daar af die klein media empire amper wat jy opgebou het, weereens, hoe vreesloos moet 'n mens wees om 'n boek te kan skryf? Ek dink, dit is een van die moeilikste goed wat ek nog gedoen het, en het is nog steeds vrek moeilik. Ek het altyd gesê dat om 'n redakteur te wees is een van die moeilikste werke wat 'n mens kan hê, want jy moet groot dink en dan moet jy klein kan dink. Jy weet, so jy moet die bigger picture kan sien en dan moet jy die detail kan sien. En dit alles doen jy onder druk van tyd en dan Julia van Jun sit hier voor en knik haar kop en dan moet jy mense bestuur en dan het jy nog 'n begroting wat bykom en deesdae het jy nog tegnologie wat bykom. En al die dinge, jy weet, sit geweldig my druk op een redakteur wat jou op alle maniere jou vaardigheid toets. Maar om 'n boek te skryf, is om die heel tyd jouself eintlik ook te bevraagteken. Jy weet, doen jy dit reg? En dan jy moet 'n selfstarter wees, want jy moet teruggaan na jou lesenaar elke dag, om, jy weet, en jy moet jou werk doen. En dan moet jy terselfde tyd ook met bigger picture werk, so jy moet weet waar jy in jou story gaan en jy moet groot kan dink oor jou story en dan moet jy in die detail ingaan van letterlik woord vir woord detail kan hanteer. En dit dan doen jy onder druk van uitgewers wat vir jou leesersverslae gee wat sê dis nie goed genoeg nie of wat ook al en dan moet jy ook maar weer van vooraf begin of jy moet besluit nie, dit is nie vir my nie. Ja, en gelukkig het jy besluit dit is vir jou, jy druk deur. En daarvan het ons nou die mooi bewys, het is 'n prachtige voorblad, die Engels het een soortgelyke maar ander titel. Ek wil nog een vraag vraag wat gaan verwys na die feit dat jy 'n baie hoë profiel het in die media wêreld. Was dit iets wat jou gehelp het of iets wat jou gehinder het? Is dit 'n ding wat vir jou 'n ekstra struikelblok was dat jy miskien gevoel het omdat jy 'n baie bekende en 'n gerespekteerde persoon in die media wêreld is, jy dalk dubbel onder die vergrootglas geplaas gaan word met die publikasie van 'n eerste boek? Ja, ek dink ek sien myself nie as iemand met 'n hoë profiel in die media wêreld nie, jy weet, is nie ek regtig voel dit nie en so ek is nie eintlik bewus daarvan nie. En ek dink eintlik glad nie daaroor nie. En wat jy weet, wat jou vir my is dit 12 toe ek destijds by die Kadi redakteur was, het ek 'n tamelike hoë profiel gehad. Sedertdien, jy weet,
vlieg ek onder die radar, en ek, jy weet, doen my werk, of het my werk gedoen, ek is nou afgetree al vir 'n jaar. Maar vir my gaan het eindelijk wel oor, dat jy die dinge kan beheer, jy kan nie die dinge beheer wat jy kan beheer, ek klink nou soos die sportlui, maar dit is inderdaad baie goeie sportsielkunde wat die mens kan toepas hier, is jy kan nie rechtig weet mense beïnvloed in terme van hulle mening oor jou, of wat hulle oor jou sê, of enig iets van daar goed nie. So ek kan net doen wat ek kan doen op die beste van my vermoë, en weet, en dan what may happen, jy weet, dit is maar hoe dit werk, en ek denk dit is 'n baie belangrike les om vir enige iemand eintlik om te weet, jy weet, is dat jy die goeders wat jy kan beheer, as jy dit so goed as moontlik kan doen, weet dan is jy eintlik okay. Ja, en aanhouer wen, en die beste geweer is probeer, en ja, die cliché is, maar mens, dit word werklik as jy skryf, is dit nie? Inderdaad, en ja, wat ek nog wel gesê het van oor die Fools Rush In Where Angels Fear To Tread, is dat ek steen maak baie staat op my gut gevoel. Jy weet, vir my luister ek na my innerlijke voordat ek besluit te neem. Jy weet, so destijds toe ek de kat toe is, van ek was by die burger gewees in die nachtkantoor van die burger, in 'n baie goeie pos, en mense het van gesê, maar hoekom gaan jy, jy weet, Johannesburg toe? Nou, Julia sit hier, sy weet het nie, maar sy het my eintlik beïnvloed toe ek het junior was toe by die burger begin het, het ons in dieselfde kantoor gesit en werk, en sy het in 'n stadium vir my gesê, jy kan jouself nie journalist noem voordat jy nie in Johannesburg gewoon en gewerk het nie. So ek het geweet ek moet in Johannesburg gaan werk, en toe daai geleentheid by die kat kom, was dit soos die, dit was 'n tydskrif waarmee ek kon identificeer. Ek was, wou graag by 'n tydskrif werk wat meer van 'n kulturele aanslag gehad het, en wat onafhanklik was. Die politiek van die dag in die 80er jare was moeilik by 'n dagblad. Jy weet, die mens moes soms so goed as teen jou wil doen, bietjie soos die SAIK dees daar. En jy weet, so dit was 'n lekker uitdaging gewees. So dit het maklik gekom. Ek het dink ek altyd geweet dat ek 'n entrepreneur wil wees. Weet, dit was altyd iets wat ergens vir my belangrik was om heen te werk. My pa was 'n bankbestuurder, ek het groot geword met begrotings en finansies en aandele en daai klas van goed gewees. So, die goed gebeur maar, en dan gryp daai geleentheid. Ja, en ons is dankbaar dat jy dit gedoen het. Kan jy vir ons diegene wat hier is, wat nou nog nie die boek gelees het nie, in 'n nutshell vir ons sê, wat is dit met Storm, wat gebeur met haar? Ja, wat is haar raaisel? So Storm bevind haarself toevallig op hierdie dorpie wat ek Grootbaai noem, dit is langs die Suid-Kaapse kus, en kom dan een oggend af op 'n lijk wat begrawe is in 'n vlak graf en wat sonder 'n arm is. En sy word dan deur 'n sameloop van omstandighede besef sy, maar hier is iets aan die gang, die af en self, die lijk sonder die arm en so aan, en wat begrawe is, het natuurlijk haar aandag getrek, maar daar is ook 'n paar ander goeders wat gebeur het. Haar oud collega Andreas Moerdijk, wat in die Kaap is, hy is bezig om 'n saak te ondersoek op die snelweg waar 'n toutrak teen hom vasgejaag het, en Storm self, het was in 'n ongeluk gewees op pad na Grootbaai toe, waar 'n wegsleepvoertuig teen haar vasgery het, en dan begin Moerdijk, hy kom kan dan vir haar kuier, hy is so 'n bietjie verlief op haar, en hy begin dan inmeng met haar saak, en op die ouwe dan werk hulle saam, jy weet, aan die oplossing van die moord. Maar Storm met 'n paar probleme van haar eiers, soos ek vroeger gesê het, jy weet, sy is bruin, het wit groot geword, sy weet nie wie haar pa is nie, haar biologiese pa nie, en dit is iets wat haar baie pla, en wat sy het 'n slegte verhouding met haar ma, as gevolg van die kwestie, van die pa se identiteit. Ja, ja. Interesseer my nogal die verskillende maniere waarop mense sê jy spanning skep in 'n spanningsroman. Ek en jy was saam by 'n werkswinkel in Engeland gewees waar iemand vir ons die pragtige voorbeeld gegee het van spanning. Wanneer gebeur spanning?
en die voorbeeld was van The Cat Sit on the Mat, is tydpunt, dit is een stelling, dit geef jou een gegeven of wat ook al, maar die moment wat jy sê, the cat sat on the dog's mat, het jy spanning. Is dit een soort van een ding waarvan jy bewus is in jou skryfproces? Gebruik jy dit soos wat jy hoofstuk vir hoofstuk aangaan met die werk? Is jy altyd bewus van die feit dat jy spanning wil skep? Ja, die ene wat ek baie sterk onthou het, is wat Dion Meyer een keer in een praatje gesê het, wat ek baie gewoon het. Hy is natuurlijk die absolute wonderlijke voorbeeld van spanning skep in misdaad. Is dat konflik is die moeder van spanning. En so, jy weet, ek het doelbewus probeer om konflik situasies te skep, of situasies te skep waar jy jou hoofkarakter plaas in 'n situasie wat sy in die moeilikheid is. Jy weet, en dit is deel van die elemente wat spanning skep. Ja, en dan het jy jou innerlijke spanning en jy het jou uiterlijke spanning. Met ander woorde, die spanning wat in die binnenkant van die, ja, van die karakter omgaan, en dit is spanning wat baie keer verlammende invloed het op die karakter. Ja, so, hulle praat van psigologiese spanning, wat die innerlijke spanning is, professionele spanning, wat te doen het met jou werk, mm-hmm, en dan die fysieke konflik, eintlik, ja, jy weet, wat een spanning situasie skep. So, dit is die drie vlakke waarop, jy weet, jy kan spanning skep. En jy sien dit nie net in misdaadfiksie nie, jy sien dit in baie romans, sien jy die innerlijke wroeging is natuurlijk sterker, baie keer in letterkunde, jy weet, ja, as wat. Ja. Maar dit is interessant, in een van die eerste drafts wat ek geskryf het oor Moordvis, het ek nie genoeg innerlijke dialoog gehad nie, jy weet, en jy kry natuurlijk verskillende vorme van misdaad, jy weet, soos James Patterson het eintlik geen innerlijke dialoog in sy boeken nie, weet, sy karakters is plat, sulke plat figure, en in jou boeken, jy weet, is daar vreeslik baie innerlijke dialoog, en ek het besef dit gemaakt, hoe dit jou karakter ronder maak, jy weet, is as jy ook in die gedagte wereld van jou karakters kan ingaan, so dit was my belangrike les om te leer. Ja, so met ander woorde, die karakter plaas, word in een situasie geplaas waar hy of sy moet besluite neem. Ja. En hoe kry jy dit reg om een karakter op so'n manier neer te sit, dat jy onmiddellike empathie by jou leser wek? Want die uitdaging in 'n spanningsboek is dat jy moet, is die empatie wat by die leser ontstaan vir die hoofkarakter, en sodra is wat die konflik kom en daai karakter moet die keuse maak, moet 'n besluit neem, moet die leser saamgetrek word in daai besluit. Met ander woorde, elke besluit het een gevolg, en dit stuur eintlik die story vorentoe, en die triek is om die leser by te hou. Is dit iets wat jy uitwerk, is dit iets waarvan jy bewus is om te sê van hierdie en daai kwaliteite, hoe weet ons aan storm dat ek gaan vashak aan haar en saam met haar die konsekwensies van die besluite uitsien? Ja, ek denk dit is belangrik om vir my, en ek is absoluut nog op 'n plek waar ek nog leer hoe om dit te doen en dit beter te doen, maar is dit as jy in die vroeë terme, literare terme, het ons gepraat van 'n ronde karakter, jy weet, en dit is die ding van 'n karakter, is nie net goed nie, en is nie net sleg nie. Dit was met Moordek bijvoorbeeld vir my baie belangrik om 'n karakter te skep wat hy het half typiese ou school soort van element, maar dan het hy ook een sympathieke kant, en dan dieselfde met Storm, sy het daar eie probleme, en dan hopelik is daai probleme wat sy het, is die goeders wat empathie skep by die leser, en dan humor natuurlijk, jy weet, is een ander manier wat jy jou leser mee saamvat, met jou karakter, en, ja, maar ek sit so met my rug hier na julle toe, wat jy, ek denk, humor speel een belangrike rol, jy weet, om ook empathie te skep. Ek denk, jy kry dit wonderlik reg in al jou boeken, maar jy weet, met Katie Roy in jou boek, wat die moord pleeg in die begin, jy weet, en dan
maar ek het mens maar absolute sympathie met Katie, jy weet, en dit is daai karakter wat jy skep wat ook haar eie probleme het, weet jy, kry haar jammer, maar sy is ook interessant en snaaks en jy weet, en dan het sy die kind vir wie sy, weet nou wie sy kyk. Maar jy dwaal nou af van jou eie boek af. Is maar so lekker om oor jou boek te praat, eerder as myne. Ek en Karen doen nou, ek nou al 2 keer wat ons nou sulke sessie saam doen wat ons nou al die moordsisters begin te noem. Waar ons saam onderhoud doen en vir mekaar vra, so dis my nou nogal moeilik om hier so te sit en nie vir jou 'n vraag terug te vra nie. Nee, maar ons gesels nou vandag, gesels ons nou net oor moordvis. Hoe het jy by die titel uitgekom? Dis aan die een kant is dit 'n heerlike, stewige, jy weet, hy lê vol in jou mond en hy sê vinnig en hy skep al klaar sy eie spanning. Was dit maklik om daarby uit te kom? En die implikasie so half van moordvis, is, jy weet, jy kan dit op 'n hele paar verskillende maniere kan jy dit interpreteer. Jy verwys na korrupsie, jy verwys na baie sterk na rampokkery, jy weet, is perlemoenstropery. Daar's baie moordvisse, dis meer as net 'n haai wat in jou boek 'n moordvis is. Hoe het jy by die titel uitgekom? Ja, dit is interessant. Ek dink 'n mens loop 'n pad. Jy het al vertel dat 'n mens, jy weet, as jy 'n boek begin te skryf, begin jy op een plek en dan ontwikkel hy, jy weet, laterhand en hy kry laag by, jy weet, amper soos om 'n laagkoek te bak, jy weet, elke keer wat jy daaraan werk, dan kry jy nog 'n laag by. So, moordvis het begin onder die titel Snelweg. En dit was omdat die idee vir die boek het letterlik ontstaan. Ons het in die Parel gewoon en ek het in die Kaap gewerk en ek was elke dag op die N1 ry. En een dag het ek gesien hoe 'n wegsleep voertuig hier skielik na regs, na links swenk en op die middelmannetjie op. En ek het gedoog, jees, ek het hier nou net 'n ongeluk plaasgevind hier voor my, waar kom hierdie kar nou vandaan? En toe die idee ontstaan van, wat as daar moontlik is, 'n syndikaat doenig is op die snelweg, wat afspris oor ongelukke veroorsaak. En jy is bewus daarvan dat hulle sharks genoem word, hierdie ouens? Nee, ek het daai deel het ek nie geweet nie. Ek het 'n sharks rugby speler in die boek ingeskryf, omdat die haie belangrik was, maar ek het nie geweet dat hulle sharks genoem word nie. Maar in elk geval, toe van dit af het ek, toe besef maar, okay, maar dit is net 'n ding draaitjie, dit is, jy weet, so daar is die snelweg syndikaat ding verskyn in moordvis, maar dit was net een been van die story. En omdat ons by die see een vakansiehuis het, naby Hermanus, en ek die omgewing goed ken, en ek dink jy en onder meer ander mense het vir my gesê, soos het die skors, onthou, dit is as jy 'n beginner skrywer is, is dit belangrik om te skryf oor 'n omgewing wat vir jou bekend is, of weet, mense wat vir bekend is oor die kors. So ek het gaan kyk na die omgewing en wat gaan aan in die omgewing. En die omgewing bly ook in die nuus, dis baie relevant. Die omgewing weet weer stories oor Kleinbaai. Absoluut, met sy, so wat interessant is, is dat die perlemoen ding wat aangaande is, daar was in 2013, toe ek begin te skryf het in die boek, was daar verskriklike padverspoelings met die klein rivier, wat oor sy walle gestort het, daar naby Stanford. En dan is daar die haaihok bedryf wat 70.000 mense, amper sê ek miljoen, 70.000 mense een jaar na die omgeving toe trek. Dit is 'n geweldige groot toeriste aktiwiteit vir Gansbaai en vir Kleinbaai spesifiek. En dan wonder mens nou, jy weet, hoe al hierdie goeders in mekaar sit en is daar dinge wat kan gebeur in die agtergrond van daai omgeving. En dan is dit natuurlik lekker as jy 'n strandhuis het, jy gaan besoek dit gereeld, jy gaan doelbewus na die pub toe wat in die omgewing is, jy sien goeders raak en jy ontmoet mense wat waar uit jy stukkies van hulle vat wat moontlike karakters kan wees. En jy het natuurlik al 'n poaching in progress gesien, het jy nie? Ek sien dit gereeld. Dit was 'n naweek gelede daar. En dit is absoluut platant op die oomblik, dit is helder oor dag, stop daar 'n bakkie, so dit is 'n wit ou met 'n bakkie wat in charge is, hy laai 10-15 ouens af, hulle versprei en hulle stap in die see in met hulle baie blink duikpakke,
En dan kom hulle, en is baie keer is dit, as dit laagwater in die middag is wat jy hulle sien, en dan kom hulle uit met so met skemer, as dit net begin te donker word, en hulle hardloop, en jy is binnen sekondes is hulle weg. Weet, jy sien hulle nie, drie ouens hardloop met die perlemoen, sakke vol perlemoen, en jy kan niks doen eintlik nie. Jy weet, jy kan nie, as jy iemand bel, weet, jy gaan net jouself blootstel aan... Ja, dit is eintlik gevaarlik. Dit is eintlik gevaarlik. Ja. Weet, so die mense van die dorp, neem dit waar en jy... Jy is te bang om iets te doen. Jy is te bang eintlik om iets te doen, ja. Ek het, my ma het baie perlemoen gemaakt toe ek jonger is, en ek beskryf ook in die boek die recept, wat sy met 'n bietjie kaneel en suurlemoen en witwijn en so aan, dit gemaal het saam met rys. Maar, ek het vir jare daar jare nooit perlemoen geëet, en ek denk nie, ek hou meer so vreselijk baie daarvan. En toe het ek in een grand restaurant in Franshoek, tamelijk onlangs, dit ek gelag, ek gaan nou probeer, en ek het toe nie daarvan gehou nie. Ja, want die mens wonder die hele tyd, is hierdie nou een wettige stuk ding wat hier op my bord le? Ja, wel nou is natuurlijk, ek het pas deel van my navorsing, het ek die perlemoenplaas, die grote Abigail, by Hermanus besoek, en lang met die plaasbestuurder en die operationele bestuurder gepraat, eindelijk oor wat is die tendense in perlemoensmokkerij, en hulle het een permit om ondermaatse perlemoen te verkoop, so die klein perlemoentjies wat die mens in restaurante krijg, so aan, is natuurlijk heel veel, dit is geteel, weet, op die plaas, op die perlemoenplaas, en die interessante ding is dat in China is die grootste teeler van perlemoen, jy weet, en ook die grootste plek waar jy in onwettige perlemoen gaan, die ooste eintlik per se. Maar jy weet, dit is nie net Suid-Afrika, Nieu-Zeeland word net so gestroop, Australië word net so gestroop, maar blijkbaar is ons perlemoen lekkerder as ander lande se perlemoen. So is een plek waar ons beter is, is die All Blacks. Ja, dit is miskien, ek weet nie of perlemoene gevoelens het nie, maar miskien is stel het extra adrenaline af, net voor hulle gepunt word, en dit maak hulle so lekker. Dink jy mens kan een boek workshop? Wel, ek en jy was in een workshop geweest by Harrogate in Engeland, dus ook in 2013, en dit was, ek het verskrikkelijk baie geleer daaruit. Jy het nou al twee boeken geskryf gehad, so ek weet nie hoeveel jy geleer het nie, maar vir my het was een naweek wat hierdie twee ouwens aanbied, en hulle doen dit saam met die Guardian Courant, en dan doen hulle het gewoon vir een naweek, so hulle het in hulle naweek kleiner gemaakt in een dag soort van ingetrechter om die workshop aan te bied, en ons was omdink, ek denk al 30 mense wat in twee groepen ingedeel was, en het letterlijk begin met die karakters, en hulle het jou gedwing om, weet, en dat jy in kleine groepies van die 3 of 4 ingebreek, maar jy moes leer hoe om verskillende karakters te skep, weet, wat verskillend is van mekaar, en vir my het dit baie, en die dialoog, en dan die omgeving, en dan die aard van die saak, die story, en al die soort van goeders, en ons het basis een buitenlijn van die story gehad in die einde van die dag, en dan nie iets wat die mens kon gebruik nie, maar dit het, denk ek, veel geleer wat is die stappe. So ek denk, ja, ek denk een mens kan een boek workshop. Ek het ook, die begin van hierdie jaar, het ek daar sy Amerikaanse literaire agent, Wendy Goldman Rom, wat betek keer so dier die wereld, dier workshops aanbied, en sy het ene, en sy daar in Kaapstad aangebied. Sy noem hulle een retreat, een writer's retreat. Ek lach, dit is nie Amerikaners wat met sikke soort van goeders voor in daar gaan kom. Maar, en daar het ons ook sikke workshops doen waar jy letterlijk tonele skryf. Jy weet, soos hy sal sê, verbeel jy, jy sit in daar situasie en dit is een bekende situasie, maar jy voer hierdie aksie uit omdat jy baie kwaad is vir iemand. Jy weet, so dan kan dit nou enige iets wees wat jy doen, tuin maak of wat ook al, of jy moet nou denk aan die min of meer karakter wat in jou boek is. En dan moet jy daar self die situasie vat en dit uitvoer asof dit vir iemand is vir wie jy baie lief is. En dan skryf jy nou blindweg daar oor. So sikke soort van goeders, en sy het ook sikke meditatie oefeninge om te mens doen, en klink nou vreselijk oorigoorie. Maar wat interessant is daarvan is dat jy
eintlik dit nogal 'n manier is ek om jouself aan die gang te kry. Jy weet as jy sou begin in die oggend en jy moet daai engine start, jy weet daai daai lorry engine wat moeilik is om jy weet aan die gang te kry as deel van jou opwarming en jy doen daai soort van oefeninge. Partykeer uit daai amper blind writing, daai blinde skrywery kom daar sade vir idees waarmee jy kan werk en en ek het inderdaad van die goed wat ek in Wendy se kursus genoem het, gebruik ek nou in die volgende boek waarin ek besig is om te werk. Right. Is jy 'n feminis? Ek is 'n feminis. Ja, dit is baie interessant. Die mens is so gekondisioneer toe jy jonger was dat dit 'n skelwoord is en dat die mense amper bang om te sê jy is 'n feminis. Mm. Maar feminisme het verskriklik baie gedoen vir vroue se plek in die wêreld en vir vroue se loopbane. Vroue se plek in misdaadfiksie. En sekerlik, jy weet, omdat dit vir vroue 'n stem gegee het, of jy nou 'n akteur is en of jy 'n joernalis is en of jy 'n jy weet iemand is wat kos verkoop in Checkers, jy weet dit het vir jou 'n stem gegee, dit het vir jou regverdigheid gegee in terme van hoe jy behandel word en salarisse wat jy verdien en nou het gesoos van groes. Ek was geskok toe ek die redakteur van De Kat was om uit te vind dat ek minder verdien as die redakteur van 'n ander tydskrif wat in dieselfde staal was, wat 'n man was, maar wat 'n baie kleiner tydskrif was as De Kat en wat finansieel baie swaarder gekry het as De Kat. En toe ek dit agtergekom het, ek glo my genade, weet onder wat 'n klip het ek soort van gesit. Yeah. Dat ek nie dit geweet het nie. Dit is, ons praat dan nou van 20, meer as 20 jaar gelede, jy weet maar. Maar dink jy dat die kriminele en die misdaadwêreld is geëmansipeerd genoeg om vroue willens en vroue boewe te hê? Jy het nou 'n pragtige vroulike protagonis en ek hou van haar want sy is, soos wat ek nou gesê het, daai kick-ass element, maar sy is ook sag en sy wek amper moederlikheid ook by die leser. Dink jy daar's genoeg slegte mense wat vroue is? Ek bedoel, mense is waarlik geëmansipeerd as jy ook die hoofmisdadiger kan wees. Daar was baie evil vroue in die wêreld. Jy weet, so hier is inderdaad die interessante ding van want iemand het vir my onlangs gevra wie weet hoekom 'n vroue karakter is as hoofkarakter of as die vrou polisie maar dit is eintlik wat besig is om met die demografie van die polisie te gebeur is daar is baie meer vroue wat luitenant-kolonel is soos jou Cordelia Kokos en of wat 'n kaptein is of wat die stasie bevelvoerder is. Om die waarheid te sê, op so baie plekke as die mens sal instap in die polisiekantoor en is die stasie bevelvoerder is daar 'n vrou. So ek dink dit lyk aansienlik anders as 20 jaar. Ja, die kommissarisse en so aan is vroue. Ja. So ek dink, jy weet, ek dink daar's absoluut plek vir vroulike hoofkarakters en vir vroulike misdadigers is 'n interessante ene wat ons nog nie so baie gesien het nie. En is dit, denk jy nie, daar lê vir ons 'n uitdaging daar? Jy het 'n vroulike misdadiger gehad in plaas, maar ek mag nie dit sê nie, want iemand het nog gelees, ek denk allemaal het het al gelees. Heerlijk uit die vergeet maar van plaas moes. Maar wat dit dan betref, die werklikheid en die refleksie van die realiteit rondom mens in 'n misdaadboek. Sedert die Skandinawiese misdaadskrywers na vore getree het, in die 60er jare eintlik met Chauvel en Ballou, het dit soort van 'n kwaliteit geraak in sekere tipe misdaadromans om 'n spieelbeeld te wees vir die sosiale en politieke realiteit waarin dit afspeel. Is dit iets waaraan jy bewustelik aandag gee? Ja, ek dink, daar is verskillende goeders. Jy weet, mense sê, hoe kan 'n mens oor boeke skryf met geweld en as jy in 'n gewelddadige samelewing woon soos ons? Die argument daar, dink ek, het te doen met dat dit is 'n roman, dis ontvlugtingsfiksie.
jy weet, en jy gebruik 'n gegewe wat nie noodwendig iets met die realiteit te doen het nie, maar dan is dit die neiging, en by jou boek is spesifiek, by baie ander van die misdaadskrywers, om 'n issue, Martin Steinser daarachter, weet, wat verkrachting het as 'n issue in sy boeke, Bettina Weingart het nou, jy weet, mensenroof as haar soort van thema gehad. In myne is dit 'n spesifieke omgevingskwessie waar ek nou nie te diep weet, dit is eintlik meer as Perlemoen, dit is nie net die wet Perlemoen nie, dit gaan eintlik baie verder as dit. Dit is ook die kwessie van die bewaring van haaie, nie? Dit gaan oor die kwessie van bewaring van haaie. En so ek denk, dit gee vir my een meer substantie, jy weet, om, en dit gee vir jou natuurlijk een actuele hoek om jou story aan te hang, as jy een of ander issue in die samenleving soort van kies, jy weet, om daar die relevantie en eigenlijk een ander substantie hopelijk te skep vir die boek. Ja. Maar die klem bly op vermaak. Die klem bly absoluut op vermaak. Is dit die essentie vir jou van een misdaadboek nie? Dit is lekker vermaak. Dit moet lekker kan lees, dit moet vermaak wees, dit moet spannend wees, dan moet interessante karakters wees. En dit moet een interessante oorspronkelijke story vertel. Ja, natuurlijk. Wat is vir jou die lekkerste aan spanning? Hoekom lees jy spanning? Wat is die kwaliteit wat dit vir jou so lekker maak? Vir my is dit ontvlugting. As ek baie bedrywig is, wat nou deesdae is ek meer bedrywig met my skryfwerk as met ander goeders, maar dan, omdat ek 'n absolute leser is, ek is altyd besig om een of twee boeke gelyktydig te lees, dan is misdaadfiksie vir my ontvlugting om dit te lees, en daarom ook wil die mens hê, dit moet spannend wees, dit die story moet jou meevoer en wegvoer uit jou realiteit uit, spesifiek. As ek met vakantie is, snaaks genoeg, dan lees ek ernstige letterkunde, want dan is daar genoeg plek in my kop, jy weet, vir ernstiger letterkunde. As jy nou, jy sê jy het al begin aan een nuwe boek, het jy vir jou een soort van een traject voor en toe, wat jy, dinge wat jy graag wil bereik, gaan jy in spanning bly? Wat is jou toekoms? Beslis nie een rustige aftrede nie. ek wil baie graag in spanning bly. Ek hoop dat ek dit kan reg kry. Om voort te gaan met Storm en Moerdijk. Ek voel ek het hulle nou ontwikkel. Hulle, daar is nou nog lewe in hulle. En so hulle woer in jou kop. Hulle woer in my kop en het is my so snaaks, want ek onthou die, hoe jy al gesê het, weet van beestlaar is in jou kop, en as jy nie verkeers soek, dan wonder jy nou wat so beestlaar gedoen het hier, is hy in ongeduldig geraak het, of jy weet, vies geraak het vir 'n ou, of so, en ek het daai tyd, het ek gedoog, jeeslak, ek wonder hoe jy dit terug krijg, jy weet, en sedertdien is Storm is in my kop, ek denk baie oor haar, ek denk baie oor wat is haar volgende krisis, en wat is die dinge wat haar gaan pla in die volgende boek, en ek denk ek het uiteindelik, het ek nou, jy weet, afgekom op die regte ding. Wanneer gaat sy 'n beter sex life kry? Shame, sy arme ding. Sy het wel sleg gekies. Maar nee, sy, ja, nee, daar was die aard geleentheid in die volgende boek. Maar sy nou nie 50 Shades of Grey probeer skryf nie, maar. Ja, maar is dit, seks en liefde en geweld, die drie elemente, is dit moeilike goed vir jou om te hanteer? Vind jy dit irriterend in ander spanningskrywers, misdaadskrywers se romans? Hoe dink jy daaroor? Dis drie hot topics eintlik. Ja, ek vind nie een van hulle moeilik om te hanteer nie. Geweld is miskien vir my die heel moeilikste, omdat ek nie self al eintlik touch wood vreselijk blootgestel is of was aan geweld nie. So ek moet my indink in 'n situasie in, ek weet hoe dit gaan wees, en dan lees jy maar daaroor, en jy weet, jy kyk wat jy kan kry. Daar is goeders soos in Moordvis,
met die arm wat afgebyt is deur die haai, wat een moeilike ding is om te beskryf. Jy weet, en ek het dit 'n paar keer oorgeskryf en toe op die einde sien ek 'n foto in die Burger van 'n man wat sy been afgebyt is deur 'n haai. Dit is 'n vreselike griselige beskrywing, maar ek kon toe weet die detail, die fynere detail uit dit uitkry. Ja, en dan as 'n ou nou aan 'n ou slaan of so in, dan maak jy net maar ook op staat op wat goed mense vir jou vertel. Daar's 'n toneel in Moorvis ook waar 'n ou geslaan word. Ja. En ek het spesifiek daar nogal met 'n privaat speler gepraat wat in die polisie was, en hy het vir my gesê, dit is wat gebeur, jy weet, en hy het dit baie erger weet beskryf eintlik as wat ek my dit kon voorstel. Ja. En ek kon toe van daar beskrywings gebruik om my te help in daai situasie. Soos wat jy weet, jy weet, mense doen maar navorsing, jy vra vir iemand wat al in so 'n situasie was, ja. Iemand wat 'n kind verloor het, of jy weet, wat ook al in jou geval weet, relevant was oor daai soort van emosionele goeders, dat 'n mens dan, jy weet, dit probeer so getrou as moontlik maak. Ja. Ja, ek wil gaan hoor of daar vrae is. Ons het nog so 'n paar minute tyd. Is daar enige iemand wat 'n vraag vir Erna wil vra? Julia? Ek het 'n grensloose bewondering vir iemand wat 'n storie kan uitdink. Journaliste skryf ons altyd ander mense se stories. Hoe het jy jou storie gekry? Herhaal net die vraag, Erna. Ja, so Julia Viljoen, wat die redakteur was, en hy sê net vra, hoe het ek die story gekry, want as journalist rapporteer jy wat met feite, en hoe moet jy self een ding uitdink. En dit is interessant, ek het nooit geweet of ek het kan doen nie. Jy weet, dat ek was voor die tyd was ek so in awe van die gedachte dat jy, ek het groot met speletjies is kort verhale, maar dit was meer soos momente, jy weet, wat die mens raak geskryf, dis op baie kort verhale, so dis iets heeltemal anders as een roman. En dialoog, ek het nie geweet hoe die hel gaan ek dialoog skryf nie. En dan begin jy letterlik, dit is nou, ek het nou verwys na die ou wat praat, dit was Lee Child wat gesê het, weet, om te skryf is soos om 'n vragmotor aan te skakel in die oggend. 'N vragmotorbestuurder dink nie oor wat hy moet doen nie, hy doen dit net. En op 'n manier is dit eintlik hoe ek dit ervaar. Ek weet nie, Marita sit hier, Karen, hulle het ook ander maniere, Martin, oor hoe om te skryf en hoe om nou story uit te dink. Maar die eerste manuskrip waar ek gewerk het, 7 jaar gelede, toe ek begin het om te probeer om 'n roman te skryf, het ek 'n sin gehad, 'n opsette, net 'n openingssin. En dit was die begin van die boek, en ek het toe vir myself gesê, wil jy my nou aanhou, want so baie van tevore het ek sê maar 'n hoofstuk geskryf, en dan val het plat, en dan kom ek later, want ek weet ek glad nie wat ek wel gedoen het nie. En toe ek met daai sin het ek gesê, jy gaan minstens 20.000 woorde skryf voordat jy ophou, jy weet, en elke dag. Die manuskrip was nie goed genoeg nie, vir Rira baie bekommerd elke keer as ek daarna verwys. Hy wil hê dit moet diep weggeberg bly in die onderste laai, en dit was 'n baie goeie leerskool gewees, maar, en dit is nie meer hoe ek skryf nie, jy weet, nou beplan ek dit in baie meer detail, en beplan elke toneel voordat ek, jy weet, eintlik te begin te skryf. Maar jy begin ergens met 'n vonk vir 'n idee, en dan vra jy vir jouself vrae oor, en jy sal sê, what if, wat as dit en dit gebeur, of wat as dat en dat gebeur. En soos wat jy daar vra, dink jy aan moontlike scenario's, en dan gooi jy van dit weer weg, en jy vat ander, en jy weet, jy gaan aan daarmee. Dankie, Erna, baie dankie.